Daar sê hy, okay, fantasties. Vandag het ek die geleentheid om te praat met nog 'n amazing entrepreneur. En soos julle almal weet, is dit lockdown, so ons doen nou maar hierdie video conference call scenario, want waar bly jy? Jy bly by die huis. In elk geval, vandag het ek die geleentheid om te praat met Vanessa Whittaker. Vanessa, vertel vir my en ons kykers 'n bietjie, wat is dit wat jy elke dag doen en wat doen jy? Okay, hallo almal, my besigheidsnaam is The Little Olive. Ek is seker die oorgrootste meerderheid mense in Brackenfell weet al wie ek is. Ek doen tuisgekookte etes van my huis af. Ons kook elke dag vars en dan kom laai ons by jou huis af, maandag tot vrydag. Ons doen regtig die mees amazingste, heerlikste kos soos wat jy vir jouself sal maak by jou eie huis, maar waarvoor jy net nie lus is om self te maak nie. Meeste van my kliënte is mense wat laat by die huis kom, of hulle is besig met hulle kinders, hulle het nie tyd om te kook nie, of hulle kan actually glad nie kos maak nie. So, dit is 'n verskriklike, ek is verskriklik passievol oor my besigheid. Ek is baie lief vir mense, ek het 'n ongelooflike liefde vir mense, baie meer as wat ek vir kos het, ek is baie vir mense. En ek weet hoe dit voel om in 'n corporate omgewing te werk en jy kom eers 5:30, 6:30, 6:00 in die aand by die huis. Die laaste ding waaraan jy wil dink is nou nog om kos te maak ook. So dit is hoekom ek doen wat ek. Fantasties. Ek het jou nog glad nie gestop nie, want jy was so op 'n lekker rol daar gewees. So ek wou nou nie inspring nie. Maar hoorie, dit is amazing. Jy weet selfs in ons huis, ek werk nou maar vir 'n baas en ek doen hierdie deeltyd, so my vrou werk vir haarself en dit is seker die moeilikste ding om saans by die huis te kom en die ding wat ek die meeste haat is 4:00 in die middag, dan sal my vrou vir my 'n SMS of 'n WhatsApp stuur en sê, wat eet ons vanaand? En ek het nie hare nie, dan wil ek dit in my kop uittrek, want dit is regtig waar so frustrerend. So ek kan seker wees dat so 'n diens soos wat jy lewer is regtig waar iets wat mense regtig waar veral nou kan gebruik maak van. Net gou vinnig in terme van die area wat jy dek. Waar begin julle en waar eindig julle in terme van geographical area? Okay, ons werk al die pad vanaf Canal Walk se kant af, reg deur oor die berg, na Brackenfell, Bellville, Durbanville se kant toe en dan ry ons al die pad tot in Stellenbosch en in die Parel. Ek gaan nou vir jou 'n bietjie van 'n curveball hierso gooi, nê? Veral nou gedurende lockdown sal jy mos nou seker agtergekom het as mense nie rou eiers eet nie, wat ek nie weet hoekom hulle dit wil doen nie, dan bak hulle. So ja. Wat is daar as jy nou 'n vinnige, kom ons noem dit nou maar 'n resep vir mense kan gee, nê? Wat nou iets is wat lekker maklik is en vinnig om te maak. Wat sal daai resep wees as jy eene het? Ek weet of jy trade secrets weggee nie, maar as jy dalk 'n lekker resep het wat iemand kan maak, wat sal dit wees? Man, luister, my basic go-to goeders om te doen is goeders soos beef stroganoff. Ek is baie lief vir beef stroganoff en dit vat letterlik net so om te maak. En dit is basies maar beefsteak strips of goulash, werk ook eintlik baie goed om te gebruik. Goulash stukke wat jy by Pick n Pay of Checkers of waar ook al koop. Jy braai dit so klein bietjie, gooi baie paprika in. Paprika is die secret tot 'n goeie beef stroganoff. Ek is baie lief vir beef stroganoff, ons maak dit baie. My kinders is ook mal daaroor. En jy kan beef stroganoff maak saam met pasta of met rys of met mashed potato. Maar soos wat jy nou die vleis braai, gooi 'n bietjie seasoning in. Die paprika is die key. As jy nie paprika ingooi nie, dan is dit nie stroganoff nie. So jy moet paprika ingooi. Die sous moet later dit wat jy hom braai, gaan dit so rooi begin maak van die paprika. So gooi 'n bietjie anders goeders by, 'n bietjie beef stock. Ek vat 'n blokkie beefsteak, so 500 ml water daarby, meng dit in, gooi dit in die pan saam met die vleis en dan begin jy dit roer en roer en roer. Jy moet by dit staan en dit roer en dit is 'n dis wat omtrent so 20 minute vat op die langste. Dis eintlik 'n baie maklike, vinnige dis om te maak. Ek sny gewoonlik my blokkies vleis klein, so klein as so fyn as moontlik, sodat dit vinniger kook. Jy kan 'n klein bietjie koeksoda ingooi net om die vleis bietjie sag te maak, maar die paprika is key en dan kom daar room. Ek gooi room in my beef stroganoff en suurroom en dan maak ek hom so wit, so witterige sous saam met hom. En dis basically dat jy
Ek gaan nou vir jou sê, deur hierdie lockdown periode verstaan ek dis vir almal baie moeilik. Dit is heeltemal 'n situasie. Ons is nie gewoond hieraan nie. Ons het dit nog nooit van tevore beleef nie. Ons weet nie hoe om dit te hanteer nie. My besigheid staan op die oomblik 'n bietjie stil want ek werk nie, maar my kombuis is oop. Ek gaan regtig aangaan met my besigheid. Ons gaan nie toemaak nie. As enige iemand my kontak vandag of in die volgende paar dae nadat hulle na die video gekyk het, mense welkom om bestelling by my plaas vir na lockdown. Ons weet nou nie of die lockdown die einde van die maand gaan ophou en of dit gaan aangaan nie, maar ons moet kyk wat sê die president daaroor. Maar almal wat my as gevolg van hierdie video kontak, gaan ek 'n 20% afslag opgee op hulle bestelling. Great. Ons werk ook met kos. Ek persoonlik is ongelooflik 'n germaphobe. Ek kan kieme nie hanteer nie. So ons werk in 'n ongelooflike skoon omgewing. Fantasties. Luister, vreeslik baie dankie Vanessa. En dan wil ek net laastens net baie dankie sê vir my borg. Patriot Koffie, daar aan die ander kant in Kuilsrivier. Ons sê vir julle baie dankie want julle maak hierdie geleentheid moontlik. So as jy as 'n entrepreneur hierna kyk en jy wil graag jou besigheid blootstelling gee, kontak my asseblief gerus. Ek sal dieselfde vir jou doen wat ek vir Vanessa doen en ons hoop om gou weer met julle te praat. Vanessa, baie dankie vir jou tyd en ons praat gou weer en sterkte met die kos. Bye. Baie dankie. Bye.